Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Gaan jy op hierdie oomblik deur 'n moeilike tyd? Miskien het jy onlangs jou werk verloor, of dalk het jy te doen met dood in jou familie. Of dalk is jy op 'n plek in jou lewe waar jy net nie meer seker is of enige iets goeds in hierdie lewe vir jou beskore is nie. Waarmee jy ook al vandag te doen het, weet dat jy nie alleen is nie en dat iets goeds kan kom uit die moeilike plek waarin jy jouself nou bevind. Jy sien, die vyand weet wat jou sterk en swakpunte is en hy weet ook hoe om jou tot by jou limiete te druk. Maar as jy 'n keuse maak om staande te bly, aan te hou glo en om aan te hou veg, sê die Bybel die volgende van jou. Jakobus 1 vers 12 sê: Salig is die man wat versoeking verdra, want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang wat die Here beloof het aan die wat hom liefhet. Jesus het ook geweldige moeilike tye beleef. Die pad na die kruis was nie 'n maklike pad nie. Maar hy moes 'n keuse maak om daardeur te gaan. Net soos Jesus 'n keuse moes maak, moet jy ook 'n keuse maak. Jy sien, daar is gewoonlik twee kante aan alles. Die kruis het ook twee kante gehad. 'n Kruisigingskant en 'n opstandingskant. En Jesus moes die een kant verduur om by die ander uit te kom. Maar as hy dit nie verduur het nie, dan sou ons almal steeds sonder 'n verlosser gewees het en sonder vergifnis van ons sondes. Om te verduur beteken om lank genoeg standvastig te wees om die beproewing te laat doen wat dit ook al in ons lewens moet doen en om dan van die een kant af te beweeg na die ander kant toe. Hoe lank sal dit duur? Geloof vra nie besonderhede of verduidelikings nie. Maar dit is 'n aksie wat kies om vorentoe te beweeg, sonder om op te gee en om God te vertrou vir die eindresultaat. Here, op hierdie oomblik is ek omring deur allerlei moeilikhede. Ek voel enorme gewig en druk en 'n groot gedeelte van my wil net opgee. Dit voel asof ek net nie meer in my eie krag kan aangaan nie. Vul my asseblief met die Heilige Gees en gee my die deursettingsvermoë om voort te gaan en deur te druk. In Jesus naam bid ek dit. Amen.